Handelinge 18. Die Gees bou 'n netwerk van mense om die boodskap van wie Jesus is en hoe daar in hom lewe is vlerke te gee. Wanneer Paulus in Korinte aankom, dan gee Aquila en Priscilla vir hom blyplek. Hulle sorg vir hom, hulle steun hom. Wanneer dit met sy bediening begin swaar gaan, dan kom Timoteus en Silas uit Filippi en Tessalonika aan en bring die goeie nuus dat dit in daai gemeentes goed gaan. Wanneer hy besluit dat die Jode te moeilik tot geloof kom en hy liewer onder die Grieke gaan werk, dan gee Titius Justus sy huis vir hom en hulle begin 'n kerk in sy huis. Wanneer hy uit Korinte weggaan, dan gaan Aquila en Priscilla saam en hulle bly in Efese agter sodat as Apollos later daar aankom, hulle hom kan onder die vlerk neem en hom kan leer wat die waarheid is. Julle sien, gelowiges hou mekaar se hande vas. Hulle werk saam in die groei van die nuus van Jesus.